Goeiemôre, dit is Dinsdagoggend, die 28ste Mei 2024 en ek groet julle hartlik hier vanaf die walle van die Groot Rivier. Hierdie week bring ek vir julle weer 'n dubbele uitsending. Vanaand het ek weer 'n spesiale uitsending om 7 uur vanaand, interaktief met die lede van die kanaal, en gaan ons 'n bietjie gesels met Gert Jacobi, die voormalige redakteur van die Namibiese koerant, die Republikein, en gaan ons 'n bietjie gesels oor die karwrak in die woestyn. Daar's 'n motorwrak verlate in die woestyn aan die Angolese kant van die Kunene rivier. En die verhaal gaan ver terug na 1975 toe, en ons gaan vanaand dan gesels oor daai groep Portugese wat deur daai stuk woestyn al met die kus langs gekom het, hoe hulle 'n vlot gebou het om oor die Kunene rivier te kom, en die foute wat hulle gemaak het en die swaarkry wat daarmee gepaard gegaan het, en die uitdagings sowel as die oplossings wat daardie tyd was. Ek vanaand saam met julle kyk ons dan na die spesiale uitsending om 7 uur vanaand. Ok, dan donderdag aand gaan ek weer met julle gesels. Hierdie keer gaan dit ek wees, alleen wat met al die lede gaan gesels. Ons gaan bietjie in diepte inkyk na die Fabric of Terror, geskryf deur Bernardo Teixeira, oor die aanvalle op die 3 Angolese dorpe met die uitbreek van die destydse oorlog in Angola. So ons gaan bietjie daaroor ook praat en ons gaan die lesse uithaal, dit wat ons van toepassing op onsself kan maak en dit waarvoor ons moet oppas om nie dieselfde tipe van foute te maak as wat daar gemaak is nie, dat ons kan sorg dat ons goed en deeglik voorbereid is. Dis donderdag aand tydens my bosberaad praatjie. In Oekraïne is die stryd steeds besig om te eskaleer. Ons weet daar's baie gesprekvoering nou in Europa aan die gang en almal begin praat om vir Oekraïne toestemming te gee om hulle wapentuig ver in Russiese grondgebied af te vuur. En Rusland het gewaarsku dat dit as 'n daad van terreur bestempel sal word indien die buitelandse, die westerse missiele tot in sy grondgebied, met ander woorde Alpaca, Rusland se grondgebied vlieg, dan sal daar moeilikheid kom. En ons sien dat Zelensky het nou ook gevra dat lugafweerwapens op sy grense met Roemenië, Pole ontplooi word om dan te kyk of hulle nie die Russiese missiele kan afskiet vanaf hierdie buurlande van Oekraïne nie. Maar dit word ook gewaarsku dat dit ook tot 'n verdere eskalasie sal lei en dat Rusland wel daardie as teikens sal beskou en aanvalle op daardie NAVO-lidlande doen. Ons sien dan ook dat daar is 'n gedagte, 'n beplanning om al die F-16's wat nou kom, wat Oekraïne ontvang, dat dit nie gaan vlieg vanaf Oekraïne nie, maar weer eens vanaf NAVO-lidlande, wat dan 'n verdere eskalasie sal beteken, want Rusland het reeds verklaar hulle sal dit as legitieme teikens beskou, wat eintlik dan nou so is, wat beteken Rusland kan aanvalle op daardie basisse lughawens doen waar die F-16's aangehou is, en hulle sal dit waarskynlik dan doen.
Zelensky gaan derentyd voort en hy pleit net vir meer wapentuig vanaf die weste, meer Patriot lugafweer missiele en die feit dat die wapentuig sowel as missiele al hoe stadiger aan Oekraïne verskaf word, is vir ons 'n duidelike bewys dat Europa en Amerika se voorraad van missiele is besig om op te raak. Westerse leiers is nie meer geneig om net lugafweer missiele te stuur na Oekraïne toe nie, want dit laat hulle self bloot, dat hulle het nie baie van hierdie stelsels tot hulle beskikking nie, en dit lei tot groot bekommernisse dan onder eie geleedere, want die oomblik as hierdie wapentuig in Oekraïne aanland, dan word dit gewoonlik binne 'n paar weke vernietig, en is hierdie biljoen dollar of miljard dollar missielstelsel daarmee heen. Maar dit bly eskaleer, maar die een ding wat ons duidelik uit dit uitsien, is die feit dat die westerse gebrek aan ammunisie en wapentuig al hoe meer en meer na vore kom. Dan lyk dit tog of die Europese Unie, NAVO spesifiek, probeer om Georgia by die oorlog te betrek. Ons sien daar was al 'n poging tot 'n revolusie om die leierskap vervang te kry, sodat Georgia ook teen Rusland moet veg. En Rusland waarsku daaroor ook, dat so 'n eskalasie onaanvaarbaar sal wees, en het weer eens die Weste gedreig deur te sê, moenie betrokke raak nie, Georgia is ook 'n rooi lyn in soverre dit NAVO lidmaatskap aanbetref. Tog het hulle eerste minister 'n klag gelê, want hy is deur 'n Europese Unie kommissaris gedreig. Eintlik wil hulle hom dwing om pro-NAVO, pro-Europa op te tree teen Rusland, en het stilweg vir hom daaraan herinner wat met die Slowaakse premier Robert Fico gebeur het. So nou begin dit al hoe meer lyk asof Robert Fico wel geskiet is, omdat hy dan meer pro-Russies was en nie wou toelaat dat daar verdere wapentuig en hulp en ondersteuning aan Oekraïne verskaf word nie. En hier word Georgia se premier ook gedreig deur die Europese Unie, en ons kan maar verseker weet dat hulle weer gaan probeer om 'n nuwe revolusie in Georgia te veroorsaak in 'n poging om 'n pro-westerse regering aan bewind te stel. Die regerings wat pleit dat hulle neutraal wil wees, is nie aanvaarbaar nie. Jy moet kan kies of Rusland of dan die Europese Unie of NAVO. Zelensky se termyn het op 20 Mei tot 'n einde gekom, sy termyn as president, maar daar is nie verkiesings nie, hulle het die verkiesings gekanselleer, en het Dmitri, die hoof van die Russiese Veiligheidsraad, Dmitri Medvedev, het hy gesê dat Zelensky nou 'n legitieme teken van Rusland is, dat hy ook op hulle lys van gesoekte misdadigers geplaas is, dat hy gesoek word vir oorlogsmisdade en dies meer. Maar ons kan verwag dat Zelensky dalk stil van die toneel af gaan verdwyn, of dalk moet een groot bang van die toneel af gaan verdwyn. Want Rusland het 'n beleid waar hulle sê hulle sal nooit 'n dienende president of eerste minister aanval nie, en
nou wat hy nie meer die legitieme president Zelensky, nie meer die legitieme president van Oekraïne is nie, nou is hy 'n teiken. So ons sien dat die onstabiliteit wat heers in daardie streek nie binne kort gaan verander nie. Ons sien hoe roeringe binne in Oekraïne van menslike ongeduld, mense wat ontevrede is dat die oorlog voortgaan, oor die feit dat Zelensky nie bereid is om vrede te praat met Rusland nie, is daar al hoe meer en meer stemme wat opgaan, wat sê en waarsku dat daar moontlik 'n revolusie van oppositiegroepe binne in Oekraïne ook kan plaasvind. Natuurlik kan ons verwag dat Rusland dit waarskynlik 'n bietjie sal aanhelp en aanjaag om dit makliker te maak en dan sodoende 'n einde aan die oorlog te maak. Rusland het inderdaad dan ook aangebied dat hulle gereed is om te praat oor vrede, maar dat wie ook al met hulle praat oor vrede moet aanvaar dat die werklikheid van wat op die slagveld aangaan realisties weerspieël moet word in enige onderhandelingsproses. Nou die vredesberaad wat gehou word 16 Junie in Switserland, sy beginpunt is die 10-punt plan van Zelensky. Dis maar alles daarop gemik dat alle gronde moet terugkeer na die 1994 grense. Met ander woorde, Rusland moet die grond wat hulle ingeneem het, daai provinsies teruggee, hulle moet Crimea teruggee, en ons weet Rusland gaan dit nie doen nie, en dis die vertrekpunt. En ek het al vir julle gesê dat dit 'n moontlike poging gaan wees vir die Weste, 'n rede gaan verskaf om dan voete op die grond uiteindelik neer te sit. Maar 'n ander skool van denke is dat hierdie sogenaamde vredesberaad eintlik maar daaroor gaan om net weer eens te koördineer oor hoe gaan hulle vir Zelensky help vorentoe, sodat hy een van sy ankerpunte van sy 10-punt vredesplan kan bewerkstellig, en dit is om Rusland uit Oekraïne uit te verdryf. Iets wat nooit sal gebeur nie. Nou ja, dis waar ons daar staan. In Suid-Afrika, môre is dit verkiesing. Ons hoor al die laaste advertensies, pleidooie wat opgaan van die verskillende politieke partye. En dis doodstil oor wat in Umtata gebeur, wat in Natal gebeur, van die stembriewe wat gevind is en so meer. Niks haal die hoofstroom media nie, hulle rapporteer nie oor hierdie insidente wat plaasvind nie, en dit vra regtig om 'n oor op die grond te hou, om ten volle ingelig te kan wees oor wat in Suid-Afrika aan die gang is. So, weer eens is daar nie kommunikasie met die media nie, of is die media opdrag gegee om nie oor insidente, verkiesingsinsidente, of dit wat daarmee kan verband hou, oor verslag te doen nie. Veral nie as dit na die gewelddadige kant toe neig nie. Maar kom ons kyk wat môre met die verkiesing gebeur. Weereens, soos ek gesê het, ek verwag nie grootskaalse probleme tydens die verkiesing en onmiddellik daarna nie, maar dan sal ons moet sien hoe dit gaan uitspeel oor die volgende maand of 2, 3. Intussen, onthou, vanaand skakel in om 7 en luister na die gesprek tussen my en Gert Jacobi daar in Windhoek. Geniet vanoggend jou kondensmelk koffie, hou jou oë oop, hou jou ore op die grond. Mooi loop.